Dan Sabbat vanmôre die 29 Augustus 2020, lesing 5 van die voortlewe van die siel en haar uiteindelike doel. Dirk van Vieren wat praat. Na 'n klompie navraag wat ek gekry het, het ek besef dat ons 'n bietjie moet teruggaan en net weer alles hersien. Baie van die dinge wat ons vanoggend weet, weet meeste mense wat nou al 'n tyd by ons is. Maar ons het baie nuwe mense op die groepe. En dit is ook goed dat ons hierdie goed ook weer vasmaak. Want op die ou einde van die dag is dit wat ek vanmôre behandel, is toch vir ons allemaal, vir al die wat op die Gilgal wiel is, om het uit te dra. En dit is so dat as 'n mens nie hierdie goed heeltemal kan mooi vasvat nie, dan kan hulle jou omkeer wanneer hulle met hulle beredenerings kom. Nou, ek was bevoorreg om deel te wees van die span wat die boek van herinnering vertaal het, en tot op die derde druk het ons dit nie ingesit nie, maar eers in die vierde druk van die boek van herinnering het ons die geslagtelikheid van woorde gaan insit. In opdracht, Vader het dit duidelik vir my gegee, dit het natuurlik 'n groot skeuring gebring in ons eie spannetjie wat vertaal het, maar hoe dit ook al sê, ek moes dit doen, ek het nie alles mooi verstaan nie. Al in 2002 het Vader vir my sulke glimpse gegee van die moeder in die skrif. En jy kan wel gaan lees die boek Spreuke, vir al die apokryfe boeke wat in is nou, of die Deuterokanonieke boeke, Wysheid van Salomo, Wysheid van Sirach, en selfs die boek, ja, Oris, en dan die een wat altyd daar was, Hooglied. Hooglied gaan oor Yeshua en sy bruid, sy hemelse bruid. Dis waar oor het gaan, maar ook is dit dan op ons van toepassing ook, wat nou die bruid vorm. En daarom moes ek nou hierdie goed insit in hierdie lesing, want as jy aan die voortlewe van die siel glo, dan moet jy aanvaar, soos ek nou in die vorige vier lesings gesê, daar is verskillende vlakke waarin jy gaan. Nou vir ons, by dogter van Sion, stel ons hoofsaaklik belang in die hoogste vlak. Dis waar elkene wat 'n bruid strewe het, graag heen wil gaan. En dan is daar sekere voorvereistes wat jy en ek aan moet voldoen. Anders te gaan ons nie die hoogste bruidsvlak bereik nie. Soos byvoorbeeld, dat jy moet weet dat Yeshua en die Trooster een wese is, met 'n manlike positiewe pool en 'n vroulike negatiewe pool, anionies en kationies, of anode en kathode, niks te doen met negatief nie, net te doen met polariteit. En die vroulike is die polariteit waar ons nou by skuil, wie aan ons gegee is in hierdie tyd om mee te verbind. Hy sê dit, ek stuur vir julle die Trooster, ek laat julle nie as weeskinders agter nie. Nou, 'n weeskind het nie 'n ma of 'n pa nie, en as die pa weggaan en jy's nie 'n weeskind nie, is dit mos nou logies vir 'n sub-A-kind om te sê, dan het ek vermaak. En die Trooster was nog altyd as hy beskryf in die Bybels, alle Bybels. Die boek van herinnering is die enigste een. Terwyl waarheid in Hebreeus is 'n vroulike woord. En dit is die woord geslag wat hierdie dinge vir ons toe oopgemaak het. Eers het ons maar geruk en ons gestaan en ons het sekere idees gehad. Ek het in 2002 'n boekie uitgegee met die naam van Johanna, wat ek het hierdie wese begin herken. Maar daar was foute en ek herken dit, want ons het nog nie sekere inligting gehad nie. Maar nou het ons dit, en nou is dit onomstotelik, dat ons in die hande van die moedergees is aan die einde van die tyd. En dit is so noodsaaklik, en ons gaan nou begin lees hoekom. En ek begin met openbaringe vanuit die Trooster moeder, die oorgang van die eindtyd bruid na die hoogste hemele, dis die derde hemel,
kan nie geskied sonder om 'n deeglike insig te hê oor ons hemelse moeder, die Trooster Gees nie. Vir die wat niet is by ons Trooster, wie is die Trooster in die huis? Ma of pa? Ma. Pa slaan, pa jaras, pa is die ou wat die dinge aan die gang moet hou. Maar ma kom en sy troos die kind, ja, jy moet nou nie weer so doen nie, en gaan sê vir jou pa, jy is jammer. En so vorm sy die kind om binnen die orde van die huisgesin te loop, om binnen in het te bly. En dit is wat die Gees, die Trooster Gees vir ons doen. Onthou, die Trooster Gees is eenmalig uitgestort, 50 dae nadat Yeshua opgestaan het uit die dood. Maar die belofte in Joël 2, Handelinge 2, is dat die Trooster weer kragtig sal uitgestort word. Hoekom is dit nodig om die Trooster kragtig uit te stort? Paar redes. Een van die redes is dat Satana, die vroulike gees van Lucifer, Satan, sy vroulike deel, dis sy gees. Tog is die Bybel baie duidelik oor dit is, dis 'n vroulike wese. Dink maar aan Babylon. Babylon die groot hoer. Dit is die Satana gees. Maar die oomblik wanneer jy na die positiewe kom, na Elohim toe, na die goddelike, dan is dit nie meer reg nie. Dan moet Jerusalem nou dit wees of 'n man. Babylon, die hoerstad. Jerusalem was eenvoudig die stad van waarheid. Babylon, die stad van leuensvalsheid en bedrog en verborgenhede. Jy weet nie wat daar aangaan nie, alles is agter die skerms. So, ons gaan vanmôre nou verder lees oor Jerusalem. Openbaring 3 vers 12 sê vir ons, wie oorwin, ek sal hom 'n pilaar in die tempel van my Elohei of my God maak, en hy sal daar nooit weer uitgaan nie, en ek sal op hom die naam van my Elohei skrywe, en die naam van die stad van my Elohei, van die nuwe Jerusalem, wat uit die hemele van my Elohei neerdaal, en my nuwe naam. Wie oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. So my nuwe naam is die Gees wat praat sy nuwe naam. Sien julle dit? Kan nie anders nie. Yeshua kry nie 'n nuwe naam nie. Die Gees kry 'n nuwe naam. En daardie nuwe naam is aan die dogter van Sion geopenbaar. En daardie naam is Miriam. Miriam, dieselfde naam wat Moses se suster gehad het. Dieselfde naam wat Yeshua se moeder gehad het. Dieselfde naam wat Miriam van Magdala of die Migdaliet gehad het. En by die tuin en in die tuin of by die kruis, ek kan nie onthou nie, was daar 3 Miriams betrokke. Dit was die moeder, dit was Miriam van Magdala en dan was daar nog 'n tante gewees wat ook Miriam genoem is. So dit is 'n algemene Hebreeuwse naam, net soos wat Joshua of Yeshua ook 'n algemene naam in die Hebreeuwse is. Maar dit sê dan vir ons dat die Gees 'n entiteit is, een met Yeshua, maar volgens Yeshua se eie woorde, apart kan funksioneer, by ons sal wees vir 2000 jaar. Wat sal sy doen? Sy gaan ons herinner aan wat hy gesê het en die toekomstige dinge aan ons verkondig. Dis die twee hooftake. Maar ook soos 'n hen na haar kuikentjies kyk. En hierdie dinge is noodsaaklik om te weet. Anderste kan jy nie die wedergeboorte kry nie. 'N Geboorte kan slegs plaasvind deur 'n vrou. Ons mans kan op ons kop staan, ons kan nie geboorte gee. Daarom kan Yeshua ook nie die wedergeboorte vir jou gee nie. Want hy is manlik, die positiewe. Sy kationies, sy negatiewe, die Trooster, moet aan ons die geboorte gee. En slegs die wedergeboorte bring jou en my in die vlak van bruid. En dit is dan die vlak waar ons, wat die meeste mense wat ons vooraf gegaan het, eers gekry het na hulle dood, ons nou kan kry voor ons dood. Ons wat hier sit vandag hoef nie dood te gaan nie. En ons sal nie dood gaan as ons Yeshua as bruidegom herken en alles doen wat hy sê. Dis sy belofte. Wat 'n wonderlike belofte wat so min mense besef
en wat die kerke nie aan hulle verkondig nie. Want hulle ken nie die nieuwe naam van die Gees nie. Vir hulle is dit nog steeds die Heilige Gees, terwyl die woord in die oorspronkelijke Grieks en Hebreeuws praat van die Trooster. Ek stuur vir julle my Gees van apartheid, die Trooster. So daar staan. Jy nou daarvan hou of nie, jy kan dit nou gewyde Gees noem en apart gestelde Gees. Ek is gesê in die vertaling, ek moet dit die Gees van apartheid noem. Wou nie, want enige mens weet hoe haat hulle daai woord. En as ek nou regtig op geld ingestel gewees het, met die vertaling om boeke te verkoop, sou ek twee dinge nooit gedoen het. Ek sou nooit die woord apartheid ingesit het nie. Ek sou een ander woord gekies het, gewyd miskien, want heilig kom van son aanbidding. En ons sou nooit Paulus se boeke uitgehaal het nie. Maar Paulus se boeke is uitgehaal met een uitsluitlike doel, die boek gaan net tot by die 12 apostels. Dit gaan net tot by die 12 fundamente van die nuwe Jerusalem. En soos wat ons verder lees, gaan ons begin agterkom hoekom. Dis logika. En daarmee verwerp ons nie Paulus nie. Paulus is deel van die mure van die huis. Maar die nuwe Jerusalem het 'n fundament wat bestaan uit die evangelies van die 12 apostels. Dit is die fundament. So verstaan dit net mooi. Nou lees saam met hierdie vers wat ons nou gelees het, Openbaring 2:17. Wie oor het, laat hom hoor wat die Gees wat Miriam aan die gemeente sê. Kom ons praat dit nou reg uit, ons sit dit daarin. Aan hom wat oorwin sal ek, Miriam, gee om te eet van die verborgen manna, en ek sal hom gee 'n wit keursteen, en op die steen 'n nuwe naam geskrywe wat niemand ken nie, behalwe hy wat hom ontvang. En daar het ons nog steeds, onthou ons is nog besig om te verander, die steen hier is vroulik, moet seker dan wees daar, behalwe hy wat haar ontvang, want die steen en klip is altyd vroulik. Nou hierdie verborge manna, is dit wat ons nou by dogter van Sion kry, en baie van ons mense, nie net ek nie, allemaal wat praat, en allemaal wat skryf en profeteer, dit is alles verborge manna wat uitkom. Dit beteken het was nie beskikbaar. So as jy nie oop is vir nuwe dinge nie, wat natuurlik getoets moet word aan die liefde, dan gaan jy hierdie goed nie wil hê nie. Dan bly jy maar by waar jy is, maar moet asseblief nie jammer wees of kla in kerm as jy die wedergeboorte gaan mis nie. Want jy wou nie die verborge manna hê nie. Nou hierdie wit keursteen, hierdie klip, interessant is dat in Hebreeus is 'n klip en 'n steen is maar dieselfde woord. So partykeer moet 'n mens net dit weet, want hy praat altyd van dieselfde ding. En dit sluit aan by Sagaria 3 vers 9, want kyk, die steen of die klip wat ek voor Joshua neergelê het, is die hoëpriester, op die steen is daar 7 oë. Kyk, ek sal haar grafering oopmaak, spreek Yahweh van die skepingsleermag. En ek sal die skuld van ongeregtigheid op hierdie aarde op een dag uitdel. Nou ja, hierdie klip het 7 oë. Nou, as jy Sagaria 4:10, ons sal nou na die prentjie toe kom, lees net daaronder, want wie veracht die dag van klein dinge? Terwyl daar die 7, die oë van Yahweh, wat die ganse aarde deurloop, met blydskap die steen wat smelt aanskou in die hand van Zerubabel. Nou, moet jy hierdie vergelykings verstaan ook. Zerubabel en Joshua is die twee getuies, die sinnebeelde van die twee getuies, waar Zerubabel die goewerneur, die Elia is, en Joshua die hoëpriester, die Henog is. En as jy na die prentjie kyk, dan sien jy daar's twee olyfbome daar, en die twee olyfbome is dan Rafael links, Michael regs, dis die aartsengele, wat op aarde was as heel onder as Henog, as lig en wysheid, regs Elia as lewe en krag. En nou kan ons byvoeg Joshua aan die linkerkant en Zerubabel aan die regterkant. Maar wat moet oopgemaak word? 'N Grafering moet oopgemaak word. So dit is verborgenhede wat geopenbaar moet word. Stem julle saam? Verborge manna wat nou aan die lig moet kom. Dit is wat moet gebeur. Nou hierdie steen, weet ons nou dat hierdie steen verwys na die vroulike Trooster Gees. Dit is die steen of die rots of die klip waarop ons bou.
Dit is Yahshua se gees. Dit is die trooster, die vrouwelijke deel, wat in ons is. Want hoe anders te gaan jy innerlijke huis kan bou sonder die innerlijke gees? Ons gaan het nou lees. So, wat hy nou hier sê is die sewe oë. Nou die sewe oë kan jy in die boek Konings, ek kon nie vanmôre die vers kry nie, kan jy gaan sien, dit is die sewe engele. Dit is die aartsengele. En dit is daar die sewe lampe of kandelaar wat daar brand. En as jy nou na die prentjie gaan kyk, dan sien jy, want onthou hierdie lesing gaan met die siel wat oorgaan na die ewige lewe toe. Dan sien jy, en ons weet nou, ons siel het sewe energiepunte, sewe innerlijke uitstralingssirkels, beginnende by jou bekken, en dan een bietjie hoër, en so aan tot by jou hart, wat die middelene is, die kandelaar, die staande, die groen een, en dan kry jy die keel, die oog hier voor, en die kop, boe, die kroontjie. Ek weet nie wat er een weer sê, is, of dit eerst die kroontjie en dan die oog is nie, maar kom ons los dit maar. Maar as jy nou een menselijke lichaam boe op die kandelaar gaan sit, kyk nou na die prentjie, sien julle? Dit begin onder met die rooi, oranje, geel, groen, die selle kleure wat ons daar het. Dis die sewe oë van Yahweh wat jou innerlijke aarde deurloop. Die sewe geeste is hier beskikbaar, as jy geduld nodig het en jy bid, dan is onmiddellik die tweede laaste ene, die indigo is daar. Of as jy barmhartigheid, jy is hard, en jy bid Vader, ek wil nie so wees nie, dan kom daai gees, en kom in jou hart in, en kom verander jou. Dis hoe dit werk. Wat doen die sewe oë? Dit maak die steen oop. Dit maak die steen, dit laat die steen smelt, volgens 4 vers 10 van Zacharia. Nou wat het ons met Gilgal gedoen? Ons het ons klipharte geneem, symbolies, en het kom neerlee vir Vader, en toe ons plekke afgeseel vanuit ons vleesharte, en een onderneming vir hom gegee, dat ons nie weer klipharte sal wil hee, en dat ons vanaf hom sal dien met een vleeshart. Dit is wat basis hier staan. So hierdie kandelaar is in jou en my, en wanneer jy en ek ernstig na breidskap streef, dan kom hierdie twee olijfboompies en dit stoot goud deur hulle takke in die laaste twee kandelaars in. In jou eerste ene, excuse, en jou laaste een, liefde en barmhartigheid. Maar liefde en barmhartigheid is van so aard, dit sluit al die ander geeste. As jy vir Vader lief is, sal jy erns hê en sal jy orde hê en al die goed. En jy sal geduld hê omdat jy barmhartigheid nie. So al die dinge is ingesluit. En dit is hoe jou en my hart symbolies lyk nadat ons siele Yahshua gekies het. Nou word ons siele lewend. En sonder 'n lewende siel kan jy nie oorgaan en wedergeboorte kry nie. Jy kan wel nou sterf sonder al hierdie kennis en jy sal aan die ander kant kom en jou geliefdes, soos wat ons het in die vorige lesings bespreek het, sal jou lei, en jy sal ook by die hoogste plek uitkom, maar dit gaan een bietjie tyd vat. Maar nou het ons die vermoë en die moontlikheid bestaan, dat jy en ek nou die breidskap kan kry, wedergebore word, omvorm word, na ewig lewende wese, wat nie aan tyd en materie gebonde is nie. Tyd en materie is waarin ons nou is. Maar die oomblik wanneer jy in die geestesfeer ingaan, is jy nie meer in tyd en materie nie. Dan bestaan dit nie meer nie. Dus bestaan 'n verlede nie meer nie, 'n hede nie meer nie en 'n toekoms nie meer nie. Want jy word dan in die kleine, ek is, wat ek was en wat ek sal wees. Hoe anderste, Yahshua is die Alpha en die Omega. Nou trou hy, natuurlijk, symboliese teebeeld, die huwelik van dit wat nou gaan gebeur, want is baie groter as die huwelik. Hoe anders kan die bruid nie op daai vlak wees nie? Hoe anders kan die bruid dan nie ewig lewend word en alomteenwoordig wees nie, en die toekoms ken en die verlede ken en alles ken? Want sy kry dit by haar man.
So asseblief, een van die goed wat ek graag wil uitleg is dat ons mense moet ophou om met beperkende aardse oë na die wedergeboorte proces kyk wat nou gaan plaasvind. Kyk vanuit jou hart, bedink bereidskap vanuit jou hart en dan sal jy die antwoord kry. Vers, volgende vers is altyd so belangrijk, maar ek sit het weer by 1 Petrus 2. Lê dan af alle besoedeling en alle bedrog en geveinsdheid en afguns en alle haatspraak. So as jy dit nog aan jou het, sal jy bruid nie word nie. En verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord, dat jy deur haar kan opgroei, as jy ten minste gesmaak het dat ons meester vol medelee is. Verseker kan jy nie 1 Petrus 2 vers 2 is dat jy na Yeshua toe moet gaan nie. Jy moet na Yeshua se gees toe gaan, na die trooster, want sy is vroulik. Net sy kan melk gee. Melk is die onvervalste woord. So ons moet soos pasgebore kindertjies wat reg voor die wedergeboorte staan. Nie soos klein babietjies nie. Hierdie pasgebore kindertjies is hulle wat nou gebore wil word in die gees. En dit is wat jy kry is bruidskap wedergeboorte. Onmiddellik word jy bevrug in die gees deur Yeshua en jy wat een is met die trooster, want dit is ons doel nou hier, word dan bevrug en word daar dan 'n klein seentjie gebore. Die wedergeboorte van die gees word met die geboorte van 'n seentjie versimboliseer. Nou, dink nou aan die verse wat ons nou net gelees het. Kom na haar toe, die lewende steen of klip wat deur die Adamiete wel verwerp is, maar by Elohim uitverkore en kosbaar is. Laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n priesterdom van apartheid, om geestelike aanbiedinge te bring wat aan Elohim welgevallig is deur Yeshua of Yahweshua die gesalfde. Soos wat die moedersteen, die groot steen, die rots, dat sy dan voorgestel word as 'n klip, so moet ek en jy onsself tot stene opbou. Waar wil die moeder wees? Sy wil in ons hart wees. Hoe herken ons haar? Maklik. Dis die stemmetjie. Moenie dit doen nie. Pas op vir daai ou. Nee, want daai ou ons gaan nou in 'n vennootskap en dan sing daai skippie ook. Dit is omdat jy nie geluister het. Dis waar hierdie steen is. Sy's in ons hart. Sy vorm die fondament van hierdie kandelaar. Wie ons is as die klein steen, klein klip, wat ons nou ook al verander het in 'n vlees hart. So hierdie lewende stene is wat omvorm word, dis harte wat omvorm word tot vlees harte. Maar dit kan nie gebeur sonder die moedergees nie. Maar sy is verwerp deur die meeste Adamiete. Nou kom hy hier en hy sê geestelike aanbiedinge. En nou wil ek regtig praat met al die mense wat sabbat hou en besnydenis en die fisiese hou van die feeste. Party doen dit nog met diere wat hulle slag. Al daai goed diskwalifiseer jou vir die geestelike huis. As jy wil bou aan die geestelike huis, moet jy geestelike aanbiedinge bring. Wat is geestelike aanbiedinge? Kom uit die liefde. Kom uit die vier lewende wesens wat ons nou al weet, dis liefde, krag, waarheid en wysheid. Dit is die vier hartskamers se name. Dit is die vier engele. Uriel, Michael, Faniel en Raphael wat daardie posisies inneem in jou wese hier binne in jou hart. So nou aanvaar ons, ons weet nou, ons moet geestelike aanbiedinge bring, ons weet ons kry dit by die rots wat verwerp is. 1 Petrus 2:6, daarom staan dit ook in die skrif. Kyk, ek lê in Sion, 'n grondsteen, 'n beproefde klip, 'n kosbare hoeksteen wat 'n vaste fondament is. Hy wat vertrou, sal nie hastig wees nie.
vir julle wat dan glo, is sy kosbaar, maar vir die ongelowiges geld die woord. Die klip wat die bouwers verwerp het, sy het 'n hoeksteen geword en 'n klip van aanstoot en 'n rots van struikeling. En hierdie woorde het in die boerevolk in Sion in vervulling gegaan. Wat een van die goed waarvoor ons die meeste gehaat word, die dogter van Sion en die Gilgalwiel, is dat ons die rots, die grondsteen, die beproefde klip as kosbaar beskou. Maar hulle, wat ook bouwers was van die fisiese huis, want hulle het nooit gekom by die bou van die geesteshuis nie, hulle het hierdie klip, hierdie trooster moedergees as 'n rots en 'n klip van aanstoot en struikeling gesien. Inteendeel, hulle haat hom. Ek is al genoem die paus, Rooms-Katoliek met my moeder Maria aanbidding en. Ek is al hoeveel goed oor hierdie ding oor die afgelope van 2002, amper 20 jaar, is ek geskel. Maar ek gee nie om nie, want vir my is die trooster moeder kosbaar, want sy werk aanhoudend met ons. Natuurlik is sy een met Yeshua, natuurlik doen sy niks wat nie Yeshua se goedkeuring wegdra nie, natuurlik, want hulle is een. Maar vir ons wat nou 'n bietjie hoër wil gaan en in die hoogste vlak wil inkom om die hemele, ons moet die gewer van die melk en die gewer van geboorte moet ons herken. Dis tog mos nou logies. Hoe gaan jy gebore word in 'n wese, jy verstaan niks nie. Meeste mense sê, soos wat die kerk vir hulle geleer het in die Nederlandse geloofsbelijdenis, die trooster is 'n derde manlike persoonlikheid. Hulle sê dit. Hulle sê ook hy is apart, sy aparte manlike persoonlikheid, daar is drie, Vader, Seun en Heilige Gees, man of trooster. Dit goed maak die sin nie, want ons moet altyd teruggaan na die huisgesin toe, want ons as huisgesin is die afbeelding van die hemelse gesin. Ons gaan aan, ons wil die goed net by mekaar bring, dat jy kan verstaan hoe jou siel oorgaan, nou in hierdie tyd. Openbaring 21, ek het 'n nuwe hemele en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemele en die eerste aarde het verby gegaan, en die see was daar nie meer nie. Nou hierdie nuwe hemele en aarde moet jy innerlik trek, dis 'n nuwe bedeling onder die trooster. Die ou hemele, die eerste hemele en die eerste aarde het verby gegaan. Wat was dit? Dit was die Levitiese bedeling. Wie was die hemele in die Levitiese bedeling? Nog steeds, moeder wysheid. Dit was die wysheidsgees wat op die berg was, dit was die wysheidsgees wat hulle uit Egipte gelei het, dit was die wysheidsgees wat neergedaal het, in die laaste hoofstuk van Exodus gaan lees dit, en in die tabernakel as 'n lig bo op die versoendeksel gebrand het, sodat almal haar kon sien. Dit het reg deur die tabernakel geskyn. 'n Wit hemelse lig. Maar wat so streng was en wat so apart gestel was, dat slegs die priester eenmaal 'n jaar kon ingaan in die vertrek waar hierdie lig skyn. Daai hemele en aarde het verbygegaan. Ons hoef nou nie veel daaroor te bekommer nie, behalwe dat ons alles wat fisies was daar, nou geestelik kan betrek op ons situasie, waar die verbondsark iets voorstel, en die tabernakel stel iets voor, en die tempel wat gebou is stel iets voor. Al daardie dinge het nou lewend geword. Dit is die nuwe hemel en die nuwe aarde. Dit is die geestelike dinge. Dis nie meer Moses maak vir ons voorbeelde wat in die hemel is dinge nie. Wat hy moes, daai goed wat hy gebou het, is voorbeelde van die ewig lewendes. En ek Johannes Johanan het die stad van apartheid, die nuwe Jerusalem sien neerdaal van Elohim uit die hemele, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En ek het 'n groot stem uit die hemele hoor sê, kyk, die tabernakel van Elohim is by die Adamiete, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en die Elohim self sal by hulle wees as hulle Elohim. Nou moet jy die simboliek verstaan om hierdie ding te verstaan. Die stad van apartheid, die nuwe Jerusalem, sien ons nou
is een hemelse bruid. Nou, wie anders kan die hemelse bruid wees als die trooster? Wat nou neerdaal aan die einde van die tijd, om haar kinders, wat vir Yeshua lief het, te omvorm as sy aardse bruid in die duisendjarige vrederijk. In die nieuwe Jerusalem is die bruid bruidegom Yeshua trooster, Yeshua Miriam, in die hemel. Al ons mense wat dood is en wat daar gekom het, sal hulle so herken. En vir ons as mans is dit eindelijk baie wonderlijke inlichting, want ons as mans kan nie eindelijk bruid voel nie. Ons kon nog altijd net Yeshua sien as een groot vriend en een broer, wanneer ons dan nou hierdie sinnebeeldige bruilof in onszelf dan nou gaan plaasvind. Maar nou dat ons weet, daar is een vader en een moeder, eer jou vader en jou moeder, is op albei vlakke waar, eer jou hemelse en jou hemelse vader en moeder en jou aardse vader en moeder. Dit betekent jy moet die gees eer, jy moet die gees lief hê, en jy moet die gees toelaat om in jou te werk. En jy moet altyd jou toestand waar jy is en jou werke moet so wees soos wat jy graag jou ma langs jou sou wil gehad het. Sal jy dan sulke vuil grappe vertel en plekke ingaan as jou ma by jou is? Nee, jy sal dan nooit daar invat nie. Maar jou hemelse ma is altyd in jou. Dis die Heilige Gees, dit is die gees van apartheid. So waarom sal jy dan vieslike grappe vertel of in vieslike plekke ingaan, wanneer jy weet die moedergees gaan nie daar in nie? Toe ek hierdie moedergees ontdek het, dis baie jare terug, het ek saam met vriende, maar nog wereldmense, myself in Swakopmund bevind, en hulle wil met opslag net na die casino toe gaan. En daar kry ek die stem daar binnen wat sê, as jy daar ingaan, sal ek jou verlaat. En ek het net gaan sit in die kar, en ek het seker 3 ure in die kar gebleid, en hulle is daar in, en hulle is daar uit. En ek was so dankbaar, want die gees het my nie verlaat. Dis daai ding wanneer jy voel, jy is leeg, dis asof daar niks in jou is nie. Dan het die gees jou verlaat, dan vat het weer tyd, om die gees terug te kry. Nou, hier is sê hy, is die tabernakel, is by die Adamiete. So kom ons gaan aan, Openbaring 11:19 sê, en die tempel van Elohim het in die hemele oopgegaan, en sy verbondsark is in sy tempel gesien, en daar was weerligte en stemme en dondersla en aardbewing en groot haal. Nou moet julle die hele Jerusalem opzet, die ou ene verstaan. In die tyd van David was daar net 'n verbondsark, 'n tabernakel, ons noem dit reg, wat eers op Silo was, en hy het toegebring na die berg Sion toe. Die berg Sion is 'n klein koppie in Jerusalem. Toe het hulle later aan die stad Jerusalem gebou, en toe het Salomo 'n tempel gebou, vir Vader, vir Yahweh. Die tempel is die mannelike. Die tabernakel is 'n afbeelding van die vroulike. Die hele Levitiese orde was 'n matriargale orde. Weet ek, gaan baie mense skok daarmee. Maar het was die gees van wysheid, en wysheid is vroulik, wat die volk regeer het deur hoë priesters. Nou het jy die hele Silo tabernakel, wat toe op Sion was, is toe gevat, en in die binnenkant, in die hart van die tempel gesit. Sien julle die sinnebeeld, Yeshua sê, ek sal hierdie tempel in 3 dae afbreek. Toe beskillig hulle om daarvan, dat hy nou die plek wil afbreek, toe sê maar hy het van sy eie lichaam gespreek. So Yeshua se lichaam is die tempel, en die tabernakel is sy siel en gees, wat nou binnen is, boop die berg Sion was dit, is nou ingebring in die tempel. Dis hoekom ons ook die berg Sion het, wat ons moet klim, en hy noem ons ook die dogter van Sion. Dit is die innerlijke tabernakel in die tempel. En dit is wat hy hier praat, die tabernakel van Elohim is by die Adamiete. Waar het die tabernakel, die nieuwe ene, hierdie nieuwe dinge wat ons nou gelees het, die nieuwe hemel en aarde, is nie meer daar nie, in Jerusalem, die fysische stad nie, dis hier. Allemaal verstaan dit seker nie. Dis binnen in jou. So nou het jy die tabernakel met al die goed,
wat natuurlijk nou levende entiteite is, en nie meer dooie kandelare, dooie brood, wat op een dooie tafel is nie. Nee, dis levende dinge. Nou sê hy, die tabernakel is nou by die Aramiete. So dit is die voorafgaan van wedergeboorte, waarby ons nou is. Nou moet jy altyd, Openbaring 11 vers 19, moet jy aanhou lees na Openbaring 12 toe. Hulle het nou ongelukkig opskrifte daar gaan insit, let wel, Openbaring het nie opskrifte gehad nie. En nou beskuldig hulle allemaal vir ons, wat die boek van herinnering vertaal het, julle sit by en neem weg van die Bybel. Ons het nie. Boek Openbaring het nie een opskrif in nie, want die een hoofstuk gaan oor in die ander een. Sit een opskrif in, dan snij die gedagtegang af. Hulle het dit bygesit. Al die Bybels. En Openbaring 11, 19, en die tempel van die Elohim het in die hemel oopgegaan. En sy verbondsark is in sy tempel gesien, en daar was weerligte en stemme en donderslaa en aardbewing en groot haal, en een groot teken het in die hemel verskyn, een vrou wat met die son bekleed was, en die maan was onder haar voete en op haar hoof 'n kroon van 12 sterre, en sy was swanger en het uitgeroep in haar wee en baringsnood. Nou as jy daai twee verse saam lees met dit wat ons nou vooraf gegaan het, is die verbondsark binnen in Yeshua, die tempel, het oopgegaan. Die verborgenheid het uitgekom. Die, wat is hy, die steen het gesmelt. Dit is die hemelse bruid, moeder, trooster, wat nou neerdaal, waar? In ons harte. En hoe lyk sy? Dit is 'n vrou, wat met die son, met Yeshua bekleed is, en die maan, die wysheid is onder haar voete, en op haar hoof, 12 stamme van Israel, 12.000 uit elke stam, dis haar kroon. So ons vorm deel van die bruid, vir die koninkryk wat kom op aarde, die nieuwe Jerusalem op aarde. Hierdie wese, hierdie vroulike wese, kom en daal neer uit die nieuwe Jerusalem in die hemelse sfere, in die hoogste hemele, en kom om nou een te bou op aarde. En die nieuwe Jerusalem is een gebou van mense. Die 12 poorte is die 12 stamvaders. Die 12 fundamente is die 12 apostels. In die middel is die tempel wat lig gee, sodat daai stad nie lig nodig het nie. Dis Yeshua, Miriam. En nou kom ons, en ons vul die gaping tussen die poorte, of die hekke, bo op die fondamente. 12.000, daar is 12 sulke fondamente, want daar was 12 apostels. En dit is waar ons gaan staan, in die nieuwe Jerusalem. Dan is ons deel van haar kroon, want ons het nou die stad voltooi, in onsself en as 'n groep. Om verder bevestiging te gee, dat jy hierdie goed moet weet vir die wedergeboorte en bruidskap. Galasiërs 4:22. Want daar is geskrywe dat Abraham twee seuns gehad het, een uit die slaafvin en een uit die vrye. Maar die een uit die slaafvin is gebore na die vlees, maar en die ander een uit die vrye deur die belofte. Dit is sinnebeelde, want die vroue staan vir twee verbonde. Een van die berg Sinai afkomstig, wat vir die slavernij kinders baar, sy is Hagar. Dis die ou verbond. Sinai verbond. Horeb verbond. Verbond wat vader met Moses gesluit het. Want Hagar staan vir die berg Sinai in Arabië, en kom ooreen met die teenswoordige Jerusalem, en is met haar kinders saam in slavernij. Al die jode wat vastklou aan die ou verbond, wat Yeshua verwerp het as Messias, en wat nou 'n tempel oprig in Jerusalem, 'n fisiese een met al die fisiese goed, hulle is by Hagar, hulle is slawe, want hulle gees, wat hulle lei, is nie Miriam nie, maar Hagar, die moeder van Ismael, 'n Egiptiese vrou. Dit is nie
die geest wat jou deurvat naar die hemelse toe nie. En ek wil een woord van waarskie gee aan hierdie mense in Suid-Afrika wat die ou verbond verhef tot die Alfa en die Omega en wat glo dat die wet jou red. Die wet het nog nooit iemand in die hemel gebring nie. Gaan wys vir my. Die wet het mense in die doderyk gebring. Natuurlik aan die kant waar daar water en lig was. Maar eers nadat Yeshua neergedaal het, opgestaan het, of neergedaal het, en hulle gaan uithaal het uit die hel uit, en hulle gebring het naar die paradijs toe, toe is hulle eers gered. So Yeshua is onlosmakelijk deel van die verlossingsplan wat ons hier lees. So kom ons kyk naar die ander een, maar Jerusalem, dit staan nou teen, hierdie ander een, daarboe is vry, en sy is die moeder van ons allemaal. Want daar is geskrywe, verbly jou, onvrugbare wat nie baar nie, breek uit en roep, jy wat geen baringsnood het nie. Want die kinders van die eensame is meer as van haar wat een man het. Wat, maar wat sê die skrif? Werp die slavin en haar seun uit, want nooit mag die seun van die slavin met die seun van die vrye erwe nie. Daarom broeders, ons is nie kinders van die slavin nie, maar van die vrye. Kan julle sien hoekom min mense Paulus verstaan het? Nou, ek ook, ek is een van hulle, 20, 30 jaar terug, nie verstaan nie. Want hy praat eintlik diep hemelse dinge. Nou, wat ek en jy nou moet doen in ons innerlike? Werp die slavin uit. Werp vir Hagar die ou verbond uit, in die sin van, dat jy met jou volle wese aan Jerusalem, wat nou neergedaal het, wat Paulus self sê, is die moeder van ons allemaal, wat natuurlijk in Yeshua glo, en kom by daar die moeder van allemaal, want die ene die slavin, gaan ons nie kan losmaak van die aarde af. So hierdie is net vir die bruid. Ander mense het dalk ander idees van hulle saligheid. Ek weet dat elkeen wat een ware Gilgalit is en een ware strewer na bruidskap met Yeshua as bruidegom, wil die hoogste vlak bereik hier op aarde. Wil hê dat hierdie goed vir hom in vervulling of vir haar in vervulling sal gaan. So moenie met jou een voet op die ou verbond staan en die ander in die nuwe verbond nie. Daardoor verwerp ek nooit in die Ou Testament nie, nooit nie. As julle die nuwe Bybelse eerste prentjie sien, is daar drie sirkels, twee wat mekaar oorvleel en dan die nuwe Bybel wat bo kom. En dan is daar 'n hoekie daar wat al drie sirkels oorvleel. En dit is in daardie klein driehoekie waar ons moet kom. En jy kan nie daar kom sonder om die Ou Testament as fondasie te hê, die Nuwe Testament as geestelike waarheid en die nuwe Bybel of die hemelse waarheid saam daarmee te bind nie. Maar dan gaan jy nie meer die tabernakel sien as wat hy daar is nie, jy gaan dit sien as jou siel en jou gees en die kandelaar is daar en die brode is wat ons die woord moet eet en. En jy gaan die brandoffer altaar sien as Golgotha waar Yeshua vir ons geoffer is. En jy gaan die waskom sien as die doop. Dit is hoekom die wet nog belangrijk is, maar geestelike dinge wat jy daar uit moet haal, soos wat ons net gelees het, om een geestelike huis te bou. Skape en duive en bokke en beesteslag gaan jou nie daar bring nie, en hartseer genoeg is daar vele van ons mense wat dit doen. Ek weet, want hulle kom koop skape hier by my, dan huil ek, dat hy die ding gaan offer. Hier waar hierdie gebouw gebouw is, het een oma amper vuist geslaan. Toe hy die skaap betaal, toe sê, maar wil hy nie maar vir Yeshua as die lam aanvaar nie? Toe lig hy sy vuist op, so kwaad is hulle. En dit is die natuurlijke waarheid, waarin mense vastgevang word. Hulle is nie verlore nie, maar hulle is definitief verlore vir bruidskap. As jy die boek Natuurlijke Son lees, dan is hulle een goeie plek gegee, toe nie suidelike halfrond of die noordelike ene, kan nie onthou nie, maar daar is een baan, waar die ouwens wat die wet aanhou, wat by Hagar wil bly, moet eers son toe gaan. Ek weet nie voor het waar hulle nog gaan nie, maar dis waar hulle baie, baie hard geleer gaan word, dier priesters, omdat hulle priesters gesoek het, kry hulle dit, en uiteindelik, as hulle Yeshua herken en aanvaar, dan gaan hulle uit die leerskool uit.
so terug net so bietjie na die siele, die hiernamaals. Ons is nou bezig om ons siele, om kos te kry, zodat ons ons siele na die hoogste plek in die ander kant kan vat. Nou ja, kom ons kyk wat bevestig hierdie gedeelte in Galasiërs ook vir ons. Matteus 2 vers 17, toe is vervul wat deur Jeremia die profeet gespreek is, toe hy gesê, een stem word gehoor in Rama, geklaag, bitter geween, Rachel ween oor haar kinders, sy weier om getroost te word oor haar kinders, omdat hulle daar nie is nie. Dit is die onvrugbares. Hoe lang het Rachel, die moedergees, Miriam, want dit is wie van hier gepraat word, nie Rachel fisies nie, Rachel is lang al dood, maar Rachel staan vir die geliefde een, waar Lea staan vir die blinde een, want sy was blind. Lea het die meeste kinders gebaar, Rachel, denk ek net 2, 3, maar Rachel was die geliefde een, en Rachel stel die bruid voor, sy stel ook die moedergees voor, waarmee die bruid moet verenig, soos wat ons in al die verse gelees het, die nieuwe Jerusalem daal neer, sy staan en ons is die kroon van haar hoofd, maar hoe kan ons dan die kroon wees, as ons nie weet wie sy is nie? Nou ja, hierdie bitter geklaag, het daarom ook verander in die laaste tyd in die boervolk, want daar het kinders gekom, en daar het kinders die moeder herken, en so staan ons gereed nou, en is ons in afwachting vir bruidskap, en daarna geboorte. Daarmee moet ons dan saam lees, Jesaja 66:7, want voordat sy weer gekry het, het sy gebaar, dis Sion. Voordat smart oor haar gekom het, is sy van een seentjie verlos. Wie het so iets gehoor, wie het sulke dinge gesien, sal die aarde op een enkele dag geboorte skenk, of word een nasie met een slag gebaar, want Sion het weer gekry met eens haar kinders gebaar. So hy vraag, kan het gebeur, het iemand al so iets gesien, en dan sê, ja, dit gaan gebeur op een dag. Natuurlijk seker nie die enigste dag, maar op een dag gaan het begin, en dan gaan daar een groot geboorte wees, en dan gaan ons, as ons die geboorte kry, gaan ons uitgaan om die ander kinders in te bring, en ook vir hulle die geboorte te beloof, totdat 144.000 getal vol is, die getal of die maat van een engel en een mens. Want die oomblik wanneer jy wedergebore word, word jy een engel en een mens gelijk. Die eerste keer in die hele lewe, bestaan van die aarde, kan jy engel en menskap gelijk kry nou, in die hoogste vlak. Jy nog, Elia het dit gehad, maar dit was op een baie laar geestesvlak, dit was nie in die hoogste een nie. So, hierdie bare, hierdie wedergeboorte, kan slechts gebeur as ek en jy melk soek, aflee wat alles wat net al gesê is, alle hart, alle die ander dinge, dan eers kan jy in aanmerking kom vir hierdie geboorte. Ons gaan aan, wees bly, nog steeds Jesaja 66, om net hierdie beginsel van moeder vast te maak, saam met Jerusalem. Paulus sê, Jerusalem is ons moeder, en juig in haar, die moeder, almal wat haar lief het, wees vrolik saam met haar, baie vrolik, allemaal wat oor haar treurig was. Ek wil het weer lees, wees bly saam met Miriam Jerusalem, en juig in Miriam, allemaal wat haar Miriam Trooster lief het, wees vrolik saam met haar, Miriam Trooster, baie vrolik, allemaal wat treurig oor haar was. Nie wonderlik, verborge was, weggesteek was, wat nou haarself aan ons openbaring 3, en haar naam aan ons bekend gemaakt het. Dit is so ongelooflik wonderlik. Hoekom moet ons so bly wees? So dat jylle kan suig en versadig word aan die bors van haar vertroostinge. So dat jylle kan uitdrink en jylle verlustigheid in die volheid van haar glansrykheid. Is daar enige iemand wat in vers 11 twyfel kan hê dat dit 'n vrou is? Bors van haar vertroostinge, uitdrink. Want so sê Jahwe, kyk die vrede lei ek na haar toe, diep verborgenheid, wat vrede, die vrede ryk,
Salem, Melchisedek orde. Melchisedek is konings van gerechtigheid wat na Salem toe gaan. Jerusalem, daal neer en maar word een met ons. En dit is die vrede wat ons nou kry, is die vrederijk wat voorlê. En is so hartseer dat daar mense is wat hulle self nog beywer vir blydskap en glad nie vredemakers is nie. Hulle is bekleiers, twissoekers, haatsprekers. Hierdie vers maak vir jou die hek toe as jy nie, ons herhaal weer hierdie goed, alle geveinstheid, besoedeling, bedrog, afguns en haatspraak afgelê het nie. Ons moet oor hierdie goed praat. Hy sê, ek lei dit na haar toe, na Miriam toe, en ons wat verenig met haar, soos 'n rivier en die rykdom van die nasies soos 'n oorlopende stroom, en julle sal suig, julle sal op die heup gedra word en op die knie getroetel word. Ons sal maar wat van hierdie van gepraat word. Soos iemand, en hier sê hy dit, wat deur sy moeder getroos word, so sal ek julle troos. Julle sal in Jerusalem getroos word. Julle sal in die moeder Miriam getroos word. En julle sal haar sien. En ek weet daar's mense wat haar al gesien het. Sy is gesien deur iemand in ons gemeente net toe ons die boek van herinnering begin het. Die mees ongelooflikste, wonderlikste vrou. Onthou nog, sy was in wit klere. En die oom wat daar gesien het, het haar gesien 4:00 die oggend, terwyl hy in 'n verrukking van sinne in sy kombuis was. En sy het vir ons gesê, julle moet 12 keer, nee, 7 keer om hierdie plek stap, voordat die boek van herinnering by hierdie hek uitgaan. Want as julle dit nie doen nie, sal julle die mure van Jericho nie laat val nie. Dink nou net terug aan 98, en ek dink, wat het hy nou die dag vir ons gedoen, 3 jaar gelede? Bou die Gilgal wiel, die selle wiel, waar Joshua was, met vader een verbond gesluit het, die engele van die verbond het gekom en hulle het om die stad gestap en het geval. Ons het het nie eens geweet die tyd die ons was gehoorsaam, want die moeder het het gesê. En die moeder het ook vir ons gesê, die tyd, dis nou allemaal meer as 20 jaar terug, ja, 20 jaar, 22, het sy ook gesê dat ons, Psalm 12, dat die woorde van Yahweh is silwer, gelouter 7 maal in die aarde. En het sy vir Erna droom gegee waar ons in 'n bootjie ry, en dat daar 'n geweldige ligstraal vanuit 'n boek gaan. En onmiddellik het ons geweet, ons moet 'n silwer boek maak waar die eerste boek van herinnering in gaan. En dit stel natuurlik net die lig, die moedergees voor, wat daar die boek geïnspireer het, wat ons so geseend is om te hê. Hy sê, julle sal haar sien, en julle hart sal vrolik wees, en julle gebeente sal groei soos die jong gras. Dan sal die hand van Yahweh bekend word aan sy knegte, en hy sal op sy vyande grimmig wees. Om die simboliek van die Bybel te verstaan, moet jy weet wat is hand en vinger en arm en so aan. Maar die hand van Yahweh is sy bruid. Die hand van Yahweh is sy vroulike. Want in die huis doen die vrou toch alles. Die man is nie eintlik betrokke met waar die meubel staan en hoe die goed gepak is en wat in die spens is nie. Dis die moeder. Dit is die hand van vader. Sy is die een wat aan ons sy knegte geopenbaar gaan word. En nou kan ons sê geopenbaar is. En ek sluit af met 'n stukkie in Esra wat nog steeds dieselfde ding bevestig. 2 Esra 7:25 en daarom Esra is die leë dinge vir die wat leeg is en die vol dinge vir die wat vol is. Vol van wat? Vol van sy gees. Die wat leeg is van sy gees, wie is sy gees? Sy gees is die trooster, is die moeder. Hulle kan nie hierdie goed vat nie, want hulle is leeg. Maar vir die wat vol is, kry ons vol dinge, verborgenhede wat geopenbaar word. Vers 26, kyk, die tyd sal kom dat die tekens waarvan ek jou vertel het sal gebeur. Die bruid sal verskyn en sy sal openlik vertoon word
sy wat nou vir die wêreld verborgen is. Gaan lees maar ek los die verse daar, gaan lees al die verse wat ons as verwysings in het. Jy sal baie van die moeder en die bruid ontdek. En die bruid het nou verskyn. Ons het gelees dat het die nieuwe Jerusalem is wat neerdaal na die aarde toe, sodat die tabernakel by die Adamiete by ons kan wees. En sy het reeds neergedaal en ons kry al die boodskappe en die wonderlike voedsel vanuit die geestesweer wat deur haar vir ons gegee word. Binne die belofte wat Yeshua gesê het, sy sal julle leer om alles te onderhou wat ek Yeshua gesê het, en sy sal aan julle die toekomstige dinge verkondig. Nou praat hy met sy apostels, nou praat hy met ons. Die apostels was die eerste, later eens is op hulle uitgestort. Ek denk so 120 van hulle. Nou word die tweede later eens, dis die vroeër eens, nou word die later eens op ons uitgestort. En die later eens is niks anderste as die bruid wat verskyn nie. Niks anderste as Jerusalem, die moeder van ons, wat geopenbaar word. En hoop ek dan met hierdie lesing, is daar geen twyfel meer in mense se gemoed nie, want dis 'n radikale skuif, nee. Jy gaan uit die kerk uit, jy gaan uit jou Israel groep uit, maar jy vat nog al die tyd die God van die kerk en die God van die Israel groep saam met jou. Dis 'n driekoppige God, 'n drie-enige God, 'n tweekoppige God, hulle weet nie mooi hoe die ding werk nie. En nou kom jy met daai God uit, jy sê nie, ek wil nie meer saam met hulle gaan nie, maar jy kom nie by Jerusalem, die moeder van almal nie, want jy bly nog al die tyd by Haga. Want daai God, wat die kerk vir jou en my geleer het, dis 'n Hagar God. Ek sê nie dat jy nie deur haar die God wat hulle aan ons bekend gestel het, en jy volg sy instructies dat jy nie gered gaan word nie, ek sê dit glad nie. Maar dis nie genoeg om bruidskap te kry nie. Dis nie genoeg om daai vlak nou hier te bereik. So vir almal wat nie daar die vlak begeer nie, ek is jammer as ek jou dan aanstoot gegee het, bly daar, bly by Hagar, maar dan is jy nog al die tyd 'n slaaf. Want Hagar was 'n slavin. En sy is Satana. Sy is Babylon. En sy kom in soveel ontelbare vorms voor. Dink julle sy's net liberaal? Nee. Sy's geweldig erg regsoop. Jy kan dit sien in die laaste tyd kan ons nou openbaringe sien wat uit die regterkant van die spektrum kom, maar wat nie reg is nie. Dit is nie die moedergees nie. Hendrik, wat sê die moedergees? Ek sal nie met wapens van massa vernietiging veg nie. Sy veg deur die liefde. Want Yeshua, haar man, sal wanneer die tyd reg is, sal hy self kom om die vyand te vernietig. Hy sê dit. Jesaja, Sefanja, oral sê hy dit. Ek sal in julle midde wandel en ek sal julle vyande voor julle oë vertel. Maar as ons nie reg kom nie, as ons nie verenig met die moeder nie, gaan hy nie kom nie. Want hy gaan nie na 'n huis kom wat nie 'n moeder het nie. Wat is 'n huis sonder 'n moeder? Nee, is altyd op die ou mense se muur. Baie dankie.